YHWH se feeste. Wanneer was Isak en YaHusha gebore gewees? Ons het in die vorige video's gesien dat daar parallelle is tussen Isak en YaHusha. Isak was 'n verwysing na die karakter van YaHusha en hulle was hulle vader se eersgeborene seuns. Ons huidige Bybels gee ons net 'n beperkte deel van kennis. En as ons meer inligting soek, moet ons gaan kyk in die apokryfe boeke. Ek het maar min geweet van die fees van die weke, totdat ek die apokryfe boeke begin bestudeer het, en het die belangrikheid van die fees of ewige verbond begin insien. En soos ons gesien het, was die fees al van die begin af gevier gewees. Die wet was elke keer oor en oor vir 'n geruime tydperk wanneer die volk afgewyk het. Ons Bybel gee ons nie die presiese dag wat YaHWH met Moshe gespreek het in die 3de maand nie. Maar hier in Jubileum 1 sien ons dat hy met Moshe begin gespreek het op die 16de van die 3de maand. In hierdie tydperk het YaHWH Moshe ook gewaarsku dat die volk weer afvallig sal word en die wette, gebooie en al die voorskrifte sal vergeet en afdwaal met betrekking tot nuwe maande, sabbate, feeste, jubileums en ander verordeninge, en so sal YaHWH die volk verstrooi tussen die heidene. En dan wanneer ons Vader soek met ons hele hart en siel en na hom terugkeer, sal hy sy toevlugsoord, of met ander woorde sy tempel, weer in ons midde hê. En dit is wat Jubileum 1 vers 14 tot 17 hier vir ons uitwys, is dieselfde wat Deuteronomium 30 vir ons sê. En dit is waar ons sit vandag. Ons is nou weer die stert en nie meer die kop nie. Ons word verdelg en ons wonder, hoekom? Maar as ons aan die mense Vader se wet, feeste en verbonde verkondig, sê hulle nee, julle is te wetties, ons is vry van die wet, feeste en Vader se ewige verbonde. En dit is sommer nou tydelik. Ons het sy weë vergeet en die vyand het sy weë verander, soos Daniel ons gewaarsku het in Daniel 7 vers 25. En nou dat die wet, feeste en verbonde weer aan ons verkondig word, verwerp die volk dit. Waar Vader se weë elke keer geleer was vir ons, sodat ons kan terugkeer, word dit nou verwerp. En die volk bly bloei en skrik nie wakker nie. Hierdie fees van die weke is so 'n belangrike fees, en ons sien keer op keer dat die wet geleer was vir die volk op hierdie fees. Abraham het ook 'n terugkeer gehad op die dag en het homself besny. En weens sy gehoorsaamheid is hy geseën met 'n seun. En raai, op watter dag is Isak gebore vir hom? 'n jaar later. Jubileum 16 vers 12. In die middel van die 6de maand het die meester Sara guns bewys en sy belofte aan haar vervul. Sy het swanger geword en in die 3de maand geboorte aan 'n seun geskenk. In die middel van die maand, op die dag wat die meester Abraham beloof het, op die fees van die eersteling van die oes, was Isak gebore gewees. Dit wil sê op die fees van die weke. Abraham het sy seun op die 8de dag besny. Hy was die eerste om besny te word in ooreenstemming met die voorskrif van die verbond wat vir ewig bepaal is. Dit wil sê, Isak is die eersteling wat op die 8de dag besny is. So kyk mooi, Isak was op die fees van die weke gebore gewees. Dis gee Vader vir Abraham sy eersgeborene op hierdie feesdag van die fees van die weke. Dit is 'n vervulling van Vader se belofte vir Abraham op hierdie belangrike feesdag. Nou sien ons deur die apokryfe boeke hoe belangrik hierdie feesdag was, al deur die geskiedenis van die skrif. Kain en Abel vier die fees van die eerstelinge en Adam se eersteling Abel word gedood in hierdie tydperk. Op die fees van die weke kom Noag hulle uit die ark uit en YaHWH sluit die ewige verbond, naamlik die reënboogverbond met hulle, en beveel om geen bloed te eet of bloed van 'n Adamiet te vergiet nie, soos wat Kain gedoen het met Abel. Abraham kry 'n droom op die fees van die weke in verband met die verbond wat YaHWH met hom gaan sluit. Abraham word besoek deur YaHWH en kry soos Noag 'n teken van die verbond, en dit is om hom en al sy seuns te besny.
Dit wil sê, nog 'n ewige verbond word aan hul gegee. Abraham word besny op die fees van die weke. 'n jaar later op die fees van die weke word Isak gebore. Die volk trek uit Egipte en die wet word vir hulle gegee op die fees van die weke. En in Jubileum 2 sien ons dat die Sabbat deeglik bespreek was tydens die fees van die weke. Die volk ontvang die apart gestelde gees op die fees van die weke. Wow, is dit nou nie net 'n wonderlike kringloop van gebeure tydens die feestydperk nie? So vermeerder ons kennis as ons net ook die apokriewe boeke bestudeer. Nou een ding wat ek oor wonder, is dat as YaHusha sinnebeelde van Isak is, en as hy die wet in die vlees is, moes hy dan nie ook op die fees van die weke gebore gewees het nie? Hy is mos Vader se eersteling wat vir ons gegee is. Hy is die lig wat op die eerste dag van die skepping gemaak was. En dit is hoekom die fees van die begin af in die hemel gevier was. Maar is hy werklik op die fees van die weke gebore? Daar is baie leringe uit dat YaHusha op Sukkot of Hittefees gebore was. En dit maak sin dat hy onder ons kom tabernakel het. Dit wil sê sy tent onder ons kom opslaan het. Dan is daar weer die wat sê, hy is gebore op die fees van die trompette. En dit maak ook sin, want dit kondig sy koms aan. En dan is daar ook weer die wat sê dat hy op Pesach gebore is. En dan kom ek en ek sê, hy is gebore op die fees van die weke, omdat hy Vader se eersteling is, en omdat hy die wet in die vlees is. En die feeste 'n kringloop voltooi, so het ons ook die apart gestelde gees op die fees van die weke ontvang. En dan wat vir my die interessantste is die feit dat YaHusha en Isak sinnebeelde van mekaar is. En hoekom sê die boek van Jubileum ons dat Sara swanger bevind was met Isak in die 6de maand? En dan kom Lukas 1 vers 26 en sê dat die engel Gabriel, Miriam of met ander woorde Maria besoek het in die 6de maand. Wat ook vir my toevallig is die nommers van die skrif hier, naamlik Jubileum 16 vers 12 en Lukas 1 vers 26. Dieselfde nommers is hier tevoorskyn, naamlik 1, 6 en 2 met 'n ekstra 1. Een wat dalk die eersgeborene voorstel. Heel toevallig. Nou die vraag is Miriam dadelik swanger bevind in die 6de maand so Sara? Kom ons kyk of ons dit dalk kan optel in Lukas 1. Lukas 1 vers 39. En in daardie dae het Maria opgestaan en haastig na die bergstreek gegaan, na die stad van Juda. En sy het in die huis van Sagaria gekom en Elisabeth gegroet. En toe Elisabeth die groet van Maria hoor, het die kindjie in haar skoot opgespring en Elisabeth is vervul met die apartgestelde gees. Hierdie het gebeur net nadat die engel met Miriam gespreek het. Nou kom die vertaling en sê in daardie dae. Nou blyk dit of dit baie dae later kan wees. Maar as ek na die Strongs betekenis gaan kyk, dan sien ek G2250, meaning time that is gentle, day, there is literally the time space between dawn and dark. Kan dit dalk nou nog dieselfde dag gewees het? Ek wonder. Wat doen 'n vrou as sy nuus gekry het? Sy sorg dat sy dit haastig gaan meedeel aan 'n vriendin. Dit wil sê, as sy dit haastig gaan doen het, soos ons hier kan sien, beteken dit mos dat sy nie maande gevat het om die nuus te gaan oordra nie. Omdat Miriam ook nog nie WhatsApp gehad het daai tyd nie, moes sy gou gehaas het na Elisabeth om haar die nuus mee te deel. Sy het opgestaan. Beteken dit dat sy dalk die boodskap soos Abraham in 'n droom gekry het? Want Vader spreek gewoonlik deur drome. En toe het sy wakker geword en het opgestaan. Elisabeth was ook nie so naby aan haar geleë gewees nie, en sy moes van Nazareth na Judea gereis het, wat volgens Google so 138 km weg is. En te voet sal dit jou 29 ure neem. So kom ons sê, dit het 'n week gevat om by Elisabeth uit te kom.
Wat het toe gebeur toe sy in die vertrek ingestap het? Hou in gedagte dat Elisabeth was toe 6 maande swanger gewees. Lukas 1 vers 41. En toe Elisabeth die groet van Miriam hoor, het die kindjie in haar skoot opgespring en Elisabeth is vervul met die apartgestelde gees. Let wel, klein Johannes het hierdie teenwoordigheid van Miriam gevoel en Elisabeth is met die apartgestelde gees vervul. Watter teenwoordigheid het Johannes gevoel toe Miriam daarin stap? Kon het gewees het dat sy reeds bevrug was met YaHusha? Indien wel, en sy is 'n spieelbeeld van Sarah, dan is sy ook swanger bevind in die 6de maand, net so Sarah. En dan as ons 9 maande aantel, kry ons die 3de maand, waarin die fees van die weke val. Is dit dan onmoontlik dat YaHusha, wat bekend staan as die eersteling, dan self nie op die fees van die eersteling gebore kon gewees het nie? Dit nadat die volk die wet op die dag ontvang het, die apartgestelde gees, die besnydenisverbond, die Abrahamitiese verbond en ook die reënboogverbond. En so het Ester ook hulle verlossing gekry in die 3de maand, soos ons kan sien in Ester 8 vers 9. Kan dit so onmoontlik wees dat YaHusha op die fees van die weke gebore kon gewees het? En so op die dag van die fees van die weke moet ons 2 brode bak. YaHusha symboliseer die brood. Hy is in Bethlehem gebore en Bethlehem beteken house of bread. Ons moet van hom eet, dit wil sê van hom leer en soos hy gesê het hy niks van die wet kom wegvat nie. Hy het gekom om te herstel. Hy het ons weer eens die wet kom leer, hoe om dit toe te pas en hoe om ons naaste te hanteer. Hy is 'n voorbeeld vir ons hoe om in sy voete te wandel, reg en geregtigheid te doen, en so kan ons Vader se wet onderhou, want Paulus sê, ons is tot alles in staat deur YaHusha Messias wat vir ons die krag gee. En nadat hy opgevaar het, het hy die volk, sy trooster, die apartgestelde gees, ook op die fees van die weke vir ons gegee. En die taak van die apartgestelde gees is om ons in sy bevele te lei, soos ons kan sien in Esegiel 36, vers 26 tot 27. Ek hoop en ek vertrou dat hierdie video u kennis ten opsigte van die fees verbreed het. Ons gaan in die volgende video in detail kyk na die fees van die weke en wat ons op hierdie dag moet doen. Mag jy 'n geseënde dag hê. En dan wil ek net afsluit met die seëninge van Numeri 6 vers 24. YaHWH sal jou seën en jou behoed. YaHWH sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. YaHWH sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Halleluja. Die video's van Postbox Ministries het geen kopiereg op nie, dus kan jy dit gratis versprei. Besoek ons webtuiste by www.postbox-ministries.co.za waar u ook al die video's van Postbox Ministries aanlyn kan kyk. U kan ook die boek van herinnering met die apokriewe boeke daar lees. Die video's is ook beskikbaar op Facebook en op YouTube, sowel as op WhatsApp. Daar is ook baie stemboodskappe op soundcloud.com, besoek ons daar gerus ook.